Corday. Ja. Dankie. Hallo internetma. En welkom by Lisa gaan vandag haar hare sny. Ja, ek het gedink ek gaan dit self sny tot soos 3 dae. Joke. Ek joke. Dis 'n grappie. Ek het 'n pakkie gekry van Bella Bunz. Hier's nie actual buns in nie. Jy gebruik dit om vir jou 'n bun op jou kop te maak. Dear Lisa, thank you, dankie, mkosi. Okay. What is a ponytail ring? En dan die ding wat al die magic doen. En a conditioning detangler.